Want to speak real Afrikaans from your first lesson? Sign up for your free lifetime account at Afrikaanspod101.com. Learning to carry a conversation is vital to mastery of any language. Even beginners can quickly learn conversational language well enough to carry on real conversations with native speakers. Of course, beginners won't be able to carry a conversation the same way they could in their native language. But just knowing a few tips, like which questions to ask to keep a conversation going, are all you need to speak and interact with real native speakers. Before we get to specific suggestions, let's first take a closer look at how having real conversations in your target language is so vital to your mastery of the language. Communicating with other people is the very point of language, and conversation comes easily in our native tongue. For beginners, or anyone learning a new language, Conversations aren't easy at all, and even simple greetings can be intimidating and awkward. Nothing kills a conversation faster than long periods of awkward silence, so you need practice and specific strategies to avoid them. When you know what to say to keep a conversation going, communication becomes much easier, and you make a better impression on your listener. Nothing will help you learn to speak a language faster and truly master the language than having real conversations with native speakers. Conversations quickly expose you to slang, cultural expressions, and vocabulary that force you to absorb and assimilate information faster than any educational setting. And that's a great thing. But how can you possibly have real conversations with real people if you're just starting out? Here are three proven methods that even beginners can quickly use to learn conversational language to make a great impression and avoid awkward silences. First, ask questions to keep a conversation going. For beginners and even more advanced speakers, the key is to ask questions to keep a conversation going. Of course, they can't be just random questions, or else you may confuse the listener. But by memorizing a few key questions and the appropriate time to use them, you can easily carry a conversation with minimal vocabulary or experience. And remember the more conversations you have, the quicker you will learn and master the language. Second, learn core vocabulary terms as quickly as possible. You don't need to memorize thousands of words to learn conversational language. In fact, with just a couple hundred words, you could have a very basic conversation. And by learning maybe 1,000 to 2,000 words, you could carry a conversation with a native speaker about current events, order in restaurants, and even get directions. To help you get started with this, check out our 2,000 Common Words, also known as our Core List. These 2,000 words are all you need to learn to speak fluently and carry a conversation with a native speaker. Third, study video or audio lessons that you can play and replay again and again. If you want to know how to carry on a conversation, then you need exposure to native speakers, and the more, the better. Studying video or audio lessons is ideal because they provide contextualized learning in your native language, and you can play them again and again until you achieve mastery. Our instructors have created more than 2,500 video and audio lessons that you can play over and over. And the best part is, they don't just teach you vocabulary and grammar. They are designed to help you learn to speak and teach you practical everyday topics like shopping, ordering, and more. Although it may seem intimidating for a beginner, the truth is that it's very easy to learn conversational language. Just learn a few core vocabulary terms and which questions to ask to keep a conversation going. Our language learning program has the world's largest online collection of video and audio lessons by real instructors, plus tons of advanced tools to help you learn to speak and carry on a conversation quickly. Just a little practice and exposure to real conversations or lessons is all it really takes. So, if you're ready to finally learn a new language the fast, fun, and easy way, sign up for your free lifetime account by clicking on the link in the description. Signing up takes less than 30 seconds, and you'll start speaking from your very first lesson. If you enjoyed these tips, hit the like button, share the video with anyone who's trying to learn a new language, and subscribe to our channel. We release new videos every week. I'll see you next time. Bye! Hello, I'm back. It's me Christine and today's lesson the 10 hardest words to pronounce in Afrikaans So it's going to be a difficult one and remember to get those mouth muscles moving Because we're going to be using them quite a bit in this lesson today Goeie Good Dit is That is good news. This one's hard to say, because it's got the" sound that's so popular in Afrikaans language. Um, just pretend that you're really angry or irritated at something, and you're going, "Ugh," and then keep that sound and go, huie, huie. And it's a thing to learn it, because it's used all the time nice. Nice. News. I have very good news. I hope you have very goeie nies to tell me, because if you do, it means you've learned the ch and the nuis, which is what makes that word a bit harder than others. So, this one is e. You're going, making this weird shape with your mouth. U. Goeie nies. Gebruik. Gebruik. Use. Kan ek gebruik? can i use your car this one's a little bit as awkward as that question because you don't really want to give someone else your car just in case something happens but you do because you're a nice person and they're your friend so this is that word you, you really want to learn it because it's the word for using any word so the word is gebraik, the sound as before and now we've added a new sound oi oi Rak, rak. Shelf. The rak is full of The shelf is full of dust. This word has the, it doesn't have the that we've been talking about, but now we've got a new sound in Afrikaans that a lot of people in different languages struggle with a little bit, and it's a r as if your tongue is jumping up and down in your mouth. Rrr, rak. More. More. Morning. I'm going to come visit tomorrow. This one has a r like before. It's a little bit easier, but it just you have to remember to read more because in English it's spelled like more. So don't say more. Say more. And. The older generations of Afrikaans people, they might say it a little bit differently and they sometimes say muere, but it's more commonly used as more. Lekker. Lekker. Nice. Delicious. Dikosis a Lakker. This food is very nice. This word is a must. You must learn how to say this word. Lekker. Lekker. Because it is used all the time in South Africa. Everything is lacquer. Not just the course that we were just talking about. The weather is lacquer. The party was lacquer. The drink is lacquer. My friends are lacquer. It's just a word that we use all the time. So it's definitely lacquer to know the word lacquer. Roll. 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 The pen rolled. This one is funny because roll, roll, all you have to do is roll your tongue on your mouth so it makes the r sound like before. Roll. It's quite nice to say actually if you say it a couple of times in a row. Roll. Gek. Gek. Crazy. Die man is gek um te spring. The man is crazy to jump. You're saying that because you're watching some bungee jumping show or someone jumping out of an airplane. They are gek. And gek is also a bit of a hek word to know, because it's like the sound and the ek, which means me. So it's like, you're saying you are gek, but you're not really. But it's a gek word. It's a gek lekker word. Crazy nice word. Lach. Lach. Laugh. I laugh dag my hond. I laugh at my dog every day. Lach is such a lekker word. Um, to laugh is such, it's the greatest thing ever. So it's important to learn this word because maybe learning how to say it will make you laugh, and then you'll have a happy memory and remember the word, and it's a win-win situation. Ras, ras, noise. Die birra ras The neighbors are very noisy. Just like me sitting here in the park today, where there's a lot of people around me having picnics and everything, and there's, there's quite a lot of noise going on, but at least the RAS isn't too much for me to make this lovely video and teach you some Afrikaans. So, RAS. So, we've made it to the end of the 10 hardest words to pronounce in Afrikaans. If you haven't managed them, that's okay. They're very hard, and like I said, they're the 10 hardest. So, keep on trying, keep using that mouth and. <laughs> Say all those things, say it weirdly in the mirror, look at your mouth when you're saying them, and that sometimes helps because it helps your muscle memory to remember how to do them. And if you know any other words that you found that are hard to pronounce, put them in the comments below. Like these videos, please subscribe, and just keep learning Afrikaans with Afrikaanspod101.com. rok on and praat met die Wat a rok gaan sy koop? Dit lyk pragtig op u. En pas perfek. Ja, dit pas, maar ek dra gewoonlik sagte klere. Ek is nie gewoond aan die tipe patroon nie. Wel, ek dink u lyk fantasties. Regtig? Nog steeds. Dit gaan baie moed vat vir my om dit te dra. Wat van die rok dan? Die patroon is baie sagter. U sal nie so flashy voel nie. Jy is reg. Laat ek dit probeer. Was dit aan? Wat dink mevrou? Hierdie een pas my baie beter as die vorige een. Het julle ook 'n langmou weergawe van hierdie ontwerp? Ja, ons het. Dankie, ek sal dit koop. Watter rok gaan sy koop? 'n Vrou pas 'n rok aan en praat met die winkelassistent. Watter rok gaan sy koop? Dit lyk pragtig op u. En pas perfek. Ja, dit pas, maar ek dra gewoonlik sagte klere. Ek is nie gewoond aan die tipe patroon nie. Wel, ek dink u lyk fantasties. Regtig? Nog steeds. Dit gaan baie moed vat vir my om dit te dra. Wat van die rok dan? Die patroon is baie sagter. U sal nie so flashy voel nie. Jy is reg. Laat ek dit probeer. Pas dit aan. Wat dink mevrou? Hierdie een pas my baie beter as die vorige een. Het julle ook 'n langmou weergawe van hierdie ontwerp? Ja, ons het. Dankie, ek sal dit koop. 'n Man en sy vrou kyk na grondplanne. Watter woonstel gaan hulle na kyk? Wat van die een? Dit is 'n pragtige groot leefkamer. Hmm. Ek hou van 'n groot leefkamer, maar ek wil graag 'n parkeerplek ook hê. Kom ons kyk. Wat van hierdie een? Ja, dis pragtig. Sal ons na die een gaan kyk? Wag 'n oomlik. Is die kas nie 'n bietjie te klein nie? Goeie punt. Hmm. Dit lyk nie of daar 'n perfekte een is nie. Wag, wat van hierdie een? Dit het alles wat ons nodig het. Nie waar nie? En die kasse is taamlik groot. Kom ons gaan kyk na die een. OK. Watter woonstel gaan hulle na kyk? 'n Man en sy vrou kyk na grondplanne. Watter woonstel gaan hulle na kyk? Wat van die een? Dit het 'n pragtige groot leefkamer. Hm. Ek hou van 'n groot leefkamer. Môre, ek wil graag 'n parkeerplek ook hê. Kom ons kyk. Wat van hierdie een? Ja, dis pragtig. Sal ons na die een gaan kyk? Wag 'n oomblik. Is die kas nie 'n bietjie te klein nie? Goeie punt. Hm. Dit lyk nie of daar 'n perfekte een is nie. Wag. Wat van hierdie een? Dit het alles wat ons nodig het. Nie waar nie? En die kas is taamlik groot. Kom ons gaan kyk na die een. Oké. Okay. 'n Manlike en vroulike student kyk na verskillende werksposisies. Watter werk gaan die vroulike student vooraansoek doen? Hey, wat dink jy van hierdie werk? Die uitsyklike salaris is redelik hoog. Natuurlik. Die salaris lyk fantasties. Môre kan jy regtig 'n koerant afleweringroete hanteer. Natuurlik, ek is baie goed met fietsry, maar ek is bekommerd oor vroeg opstaan. Wat van hierdie een? Dis salaris is nie so hoog nie, maar jy kan 2 tot 3 dae week werk en in die aand begin werk. Ooh, hierdie een, 'n supermarkaskasier. Hm. Val dit sou goed wees om na skool te werk? Die een in die koffiewinkel kan ook goed wees. O ja, ek is mal oor daardie plek. Indus op die pad skool toe. Nie sleg nie, né? Nee. Hm. Watter een moet ek aansoek voordoen? Tussen watter twee moet jy kies? Die koffiewinkel en die koerantafleweringsroete? Ja, die salaris van die koerantafleweringsroete is regtig fantasties. Okay, ek het my besluit gemaak. Ek gaan maar net vroeg moet opstaan. Watter werk gaan die vroulike student vooraansoek doen? 'n Manlike en vroulike student kyk na verskillende werksposisies. Watter werk gaan die vroulike student vooraansoek doen? Hey, wat dink jy van hierdie werk? Die uitsuele salaris is redelik hoog. Natuurlik. Die salaris lyk fantasties. Morganie regte koerant aflewering roete hanteer. Natuurlik, ek is baie goed met fietsry, maar ek is bekommerd oor vroeg opstaan. Wat van hierdie een? Die salaris is nie so hoog nie, maar jy kan 2 tot 3 dae week werk en in die aand begin werk. Ooh, hierdie een, 'n supermarkkasier. Hm, val dit sou goed wees om na skool te werk? Die een in die koffiewinkel kan ook goed wees. O ja, ek is mal oor daardie plek. En dis op die pad skool toe. Nie sleg nie, né? Nee? Hm. Watter een moet ek aansoek voer doen? Tussen watter twee moet jy kies? Die koffiewinkel en die koerantafleweringsroete? Ja, dis 'n laris van die koerantafleweringsroete is regtig fantasties. OK. Ek het my besluit gemaak. Ek gaan maar net vroeg moet opstaan. 'n Man is besig om 'n bespreking te maak by die hotel. Watter kamer gaan hy in bly? Seaside Hotel, hoe kan ek u help? Hallo. Ek wil graag oorbly vir 'n nag op 22 September. Sekerlik. Een nag op 22 September. Hoeveel mense? 2. Wil u graag 'n rook of nie-rook kamer bespreek, meneer? Nie-rook. Die enigste nierookkamer wat op die dag beskikbaar is, is 'n kamer met 'n uitsig op die berg. Sal dit u pas meneer? Wel, ek het eintlik gehoop op 'n kamer met 'n uitsig op die see. Ek is jammer, maar die enigste kamer met 'n uitsig op die see wat beskikbaar is die dag, is 'n rookkamer. Ek sien. Is daar 'n nierook seeuitsig kamer beskikbaar op die 23ste September? Ja, daar is. Goed. Ons bly dan die 23ste September oor. Watter kamer gaan hy in bly? 'n Man is besig om 'n bespreking te maak by die hotel. Watter kamer gaan hy in bly? Seaside Hotel, hoe kan ek u help? Hallo. Ek wil graag oorbly vir 'n nag op 22 September. Sekerlik. U nag op 22 September. Hoeveel mense? 2. Wil u graag 'n rook of nie-rook kamer bespreek, meneer? Nie-rook. Die enigste nie-rook kamer wat op die dag beskikbaar is, is 'n kamer met 'n uitsig op die berg. Sal dit u pas, meneer? Wel, ek het eintlik gehoop op 'n kamer met 'n uitsig op die see. Ek is jammer, maar die enigste kamer met 'n uitsig op die see wat beskikbaar is die dag 'n roökkamer. Ek sien. Is daar 'n nuwe rook see uitsig kamer beskikbaar op die 23ste September? Ja, daar is. Goed, ons bly dan die 23ste September oor. 'n Vrou is besig om met haar haarstylis te praat. Hoe wil sy haar hare verander? Hallo. Kan ek jou help? Hi, ek het om 3 ure afspraak. Ag ja. Welkom, mevrou De J. Volg my asseblief. Wat kan ek vandag vir u doen? Ek wil graag my haarstyl 'n bietjie verander. OK. Hoe lank wil jy dit hê? Omtrent skouerlengte. OK. En wat van jou kuif? Hou my kuif. Weg uit af of na die kant toe gekam? 'n Bietjie na die kant toe. Watter kant? Miskien 'n bietjie links van die middel. Goed so. Ons sal begin met 'n shampoo. Volg my asseblief. Hoe wil sy haar hare verander? 'n Vrou is besig om met haar, haar stylis te praat. Hoe wil sy haar hare verander? Hallo. Kan ek jou help? Hi, ek het om 3 ure afspraak. Ag ja. Welkom, mevrou Ritchie. Volg my asseblief. Wat kan ek vandag vir u doen? Ek wil graag my haarstyl 'n bietjie verander. OK. Hoe lank wil jy dit hê? Omtrent skouerlengte. OK. En wat van jou kuif? Hou my kuif. Draai hy dit af of die na die kant toe gekam? 'n Bietjie na die kant toe. Watter kant? Miskien 'n bietjie links van die middel. Want to speak real Afrikaans from your first lesson? Sign up for your free lifetime account at AfrikaansPod101.com. Hello, it's Christine again. We're here today again in ten phrases that you never want to hear. Ish. So these are all going to be very negative. I'm really sorry. I don't want to offend anyone, but when I'm saying these things, I'm not saying them to you. I'm just telling you them so that when someone says them to you, you know that you should probably act in a, in a scared or sorry way, because you don't want to know these things. have you gained weight recently? have you gained weight lately? It's quite a harsh thing to say to someone. Something you should learn, but not say. Um, know it so that if someone tells you, you can be like, "No, I haven't. Thanks." And it's got none of nothing to do with you anyway. And if you have, who cares? Like, love yourself, love your body, and ignore people who ask you if you've picked up weight. Jij grijs haar. Jij haar. You have a grey hair you have a grey hair. this is quite scary, especially if you're getting a little bit older, but not that much older, and you're finding a grey hair, and you're like, ah, my life is going so quickly, but it's not the end of the world. it's fine. just pluck it out or dye it or actually just own it. go grey. grey is the new black. well, i don't know. it's grey is the new grey, but <laughs> own it. own yourself. own your body. own your hair. own everything. it's making you a happier person that way. I told you so. I told you so. I hate hearing this from people because it means you were wrong, and It sounds so condescending, but if you're the one to say it, you're feeling a little bit better. So I guess it's one to learn um, and hopefully use. Yes, is afgedank. Jy is afgedank. You're fired. Jy is afgedank. You are fired. So this one is quite terrible. No one really wants to hear that. And unfortunately in Afrikaans it doesn't even have that punch like yes afgedank doesn't really sound as much as you're fired. But you if someone says that to you I'm really sorry. Good luck finding a new job. Um and maybe ask why, so that you can change something. I guess. Dit is nie jy nie, dit is ek. Dit is nie jy nie, dit is It's not you, it's me. Dit is nie jy nie, dit is It's not you, it's me. Another one that we definitely don't want to hear if you're in a relationship and they're ending things with you or telling you something and it's it's not you it's me. Ugh, you're right. It probably is you, but they're just trying to be polite. But if you're using this one, maybe don't. Like learn it in Afrikaans, the Disney to but don't use it in that way because most of the time it's just something that softens the blow, but it doesn't really actually do that. Thank you for Voor jou, CFI, ons het die positie gevuld. Thank you for your resume. However, the position has been filled. Dankie voor jou, CFI. Ons het die positie gevuld. Thank you for your resume. However, the position's already been filled. Unfortunately, you've just been fired and now you're trying to find a new job. And they're telling you that there's no more new job left. And you're just not in a great space. And I'm really sorry if you're in this space. Um, I'm just wishing you all the best of luck. And hopefully, you never have to hear these things. I'm sorry. We should see other people. Ons ander We should see other people. This is almost as bad as the "It's not you, it's me" thing, um, except it's a little bit more open and honest, and just telling people how you feel. So, I guess if you're in that position, remember how to say Ons moet ander I don't have your money today i don't have your money today that sucks if it's the end of the month and you've kind of run through all your spendings have been high and you've run through all your savings and your boss tells you that they don't have your dach and it sucks and means you're going to have to be living on rice or popcorn or something for a couple of days i mean i've been there <laughs> but um, yeah not a great one to hear either <sighs> these things are making me feel like life's very hard right now. <laughs> Ons mit brat. Ons mit brat. we need to talk. Ons mit brat. we need to talk. here's another one of those relationship shooters that we really don't like to hear. Um, even though sometimes they can be positive, you know, like we need to talk about moving in together or something like that. but since we're in this list, we're gonna assume that ons moet praat means that we're gonna be seeing other people or something along those unfortunate lines. Your car is gesteel. Your car is gesteel. Your car is stolen. Your car is gesteel. Your car is stolen definitely don't want to hear that one ever it's a lot of money and a lot of issues and a lot of admin to get that fixed and get it back or get it found or get a new one or insurance or like ugh there's so many things that come with this stupid little sentence of your car is gesteel. so pay a car guard or park in a parking lot or try not to put your car in a place where it can be stolen <laughs> So, we've come to the end of today's lesson, finally, of 10 things that you never want to hear. Um, hopefully, you never hear those things. I'm really sorry if you do. Uh, let me know in the comments below if you've ever been told any of those things, whether in Afrikaans or in another language, and how you responded, what you did. And maybe you can motivate some other people to not have such a negative response to these negative sayings. And I'm really sorry, but they're good to know in life. Um so ja, yeah, comment, subscribe, like and remember to do Afrikaans with afrikansbot101.com. 'n Man en 'n vrou praat oor voorbereidings vir 'n presentasie wat hulle môre op kantoor sal gee. Wat wil die vrou seker maak as die gesprek tot 'n einde kom? Okay. Ek dink ons is amper reg vir die presentasie môre. Nog net 'n paar dinge. Die vergadering sal presies 9uur begin. Kan jy asseblief die vergaderingkamer vandag double check? Ja, ek het die vergaderkamer alreeds nagekyk. OK. Goed so. Het jy seker gemaak dat die projektor reg werk? Ek was van plan om die projektor môre oggend te toets wanneer ek my laptop het. Nee. Ons moet dit vandag nakyk. Ons sal nie môre genoeg tyd hê om iets te doen in die oggend as daar 'n probleem is nie. Maak seker dat jy die projektor vanaand toets. Dit is die belangrikste. OK? Ek sal so maak. Het jy kopieë van die uitdeelblaaie gemaak? Mevrou Tanaka is nou besig daarmee. Kom ons kyk wat anders. O ja, het jy die witbord geïnspekteer? Ja, ek het. Soms het die penne nie genoeg ink oor nie. Het jy hulle almal getoets? Nog nie, maar ek sal seker maak ek doen dit later. Ja. Maak asseblief seker jy doen dit vandag. Wat wil die vrou seker maak as die gesprek tot 'n einde kom? 'n man en 'n vrou praat oor voorbereidings vir 'n presentasie wat hulle môre op kantoor sal gee. Wat wil die vrou seker maak as die gesprek tot 'n einde kom? OK. Ek dink ons is amper reg vir die presentasie môre. Nog net 'n paar dinge. Die vergadering sal presies 9:00 uur begin. Kan jy asseblief die vergaderingkamer vandag double check? Ja. Agter die vergaderkamer alreeds nagekyk. OK. Goed so. Het jy seker gemaak dat die projektor reg werk? Ek was van plan om die projektor môre oggend te toets wanneer ek my laptop het. Nie. Ja. Ons moet dit vandag nakyk. Ons sal nie môre genoeg tyd hê om iets te doen in die oggend as daar 'n probleem is nie. Maak seker dat jy die projektor vanaand toets. Dit is die belangrikste. Oké. Okay? Ek sal so maak. Het jy kopieë van die uitdeelblaaie gemaak? Mevrou Tanaka is nou besig daarmee. Kom ons kyk wat anders. O ja, het jy die witbord geïnspekteer? Ja, ek het. Soms het die penne nie genoeg ink oor nie. Het jy hulle almal getoets? Nog nie, maar ek sal seker maak ek doen dit later. Ja. Maak asseblief seker jy doen dit vandag. 'n Man gee verslag van sy maatskappy se verkoopsprestasie op 'n vergadering. Watter twee grafieke gebruik hy vir die aanbieding? Kyk asseblief na die volgestuk. Die grafiek links toon die maatskappy se verkope oor die laaste 3 jaar en die verkope voorspelling vir die huidige jaar. Die grafiek aan die regterkant wys die maandelikse uiteensetting in verkope tot Oktober van hierdie jaar. Kyk nou asseblief na die linker grafiek. Dit wys dat verkope steeds toeneem die laaste 3 jaar. En as ons ons verkope aanhou verhoog, sal die totale verkope die jaar 'n verhoging wys in vergelyking met die verkope van die vorige jaar. Volgende. Kyk asseblief na die grafiek aan die regterkant. Die regter grafiek Weis dat die veldtogte wat ons in April en in Augustus gehou het, redelik effektief was. Ek sien, maar die verkope het afgeneem in Mei en September na die veldtogte. Ja, maar die tipe stuiting is onvermydelik. Ek verwag dat die totaalverkope vir die jaar 'n verhoging sal wys in vergelyking met die verkope van vorige jaar. Watter twee grafieke gebruik hy vir die aanbieding? 'n Man gee verslag van sy maatskappy se verkoopprestasie op 'n vergadering. Watter twee grafieke gebruik hy vir die aanbieding? Kyk asseblief na die volgestuk. Die grafiek links toon die maatskappy se verkope oor die laaste 3 jaar en die verkope voorspelling vir die huidige jaar. Die grafiek aan die regterkant wys die maandelikse uiteensetting in verkope tot Oktober van hierdie jaar. Kyk nou asseblief na die linker grafiek. Dit wys dat verkope steeds toeneem die laaste 3 jaar. En as ons ons verkope aanhou verhoog, sal die totale verkope die jaar 'n verhoging wys in vergelyking met die verkope van die vorige jaar. Volgende. Kyk asseblief na die grafiek aan die regterkant. Die regter grafiek wys dat die veldtogte wat ons in April en in Augustus gehou het, redelik effektief was. Ek sien Maar die verkope het afgeneem in Mei en September na die veldtogte. Ja, maar die tipe stuiting is onvermydelik. Ek verwag dat die totaalverkope vir die jaar 'n verhoging sal wys in vergelyking met die verkope van vorige jaar. 'n Man sluit aan by 'n sportklub en kry inligting oor die beleid. Watter tipe lidmaatskap sal hy kies? Laat ek begin. Dier ons klub se verskillende lidmaatskap opsies, soos beskryf in hierdie brošure, te verduidelik. Gewone lede kan die gimnasium en die swembad enige dag van die week gebruik. Ons bied ook vroegoggend lidmaatskap, waar mense ons fasiliteite net vroeg in die oggend kan gebruik, en aandlidmaatskap vir mense wat net in die aand wil kom. Wat is die ure vir vroegoggendlede? Vroegoggendlede Kan die fasiliteite gebruik van 6:00 tot 10:00 in die oggend. En aandlede kan die fasiliteite gebruik van 6:00 tot 11:00 in die aand. Ek sien. So vroegoggendlede kan die fasiliteite gebruik op wat werk toe. Presies. Die vroegoggend tipe is populêr onder mense met 9 tot 5 werke. Ons bied ook lidmaatskappe net vir die gimnasium of net vir die swembad as jy net een van die wil gebruik. Watter kroegtye het ons hier om in die swembad gebruik? Ek dink ek sal die gimnasium gebruik vroeg in die oggend voordat ek werk toe gaan op wekdae en die swembad gebruik op naweke. Het u 'n lidmaatskap vir vroegoggend wekdae, maar vol daarop naweke? Jammer meneer, maar ons het nie so 'n tipe lidmaatskap nie. OK. Ek dink nie ek kan in die naweek so vroeg opstaan nie. So ek sal die lidmaatskap opskies. Watter tipe lidmaatskap sal hy kies? 'n Man sluit aan by 'n sportklub en kry inligting oor die beleid. Watter tipe lidmaatskap sal hy kies? Laat ek begin deur ons klub se verskillende lidmaatskap opsies, soos beskryf in hierdie brošure, te verduidelik. Gewone lede kan die gimnasium en die swembad enige dag van die week gebruik. Ons bied ook vroegoggend lidmaatskap waar mense ons fasiliteite net vroeg in die oggend kan gebruik en aandlidmaatskap vir mense wat net in die aand wil kom. Wat is die ure vir vroegoggendlede? Vroegoggendlede kan die fasiliteite gebruik van 6:00 tot 10:00 in die oggend en aandlede kan die fasiliteite gebruik van 6:00 tot 11:00 in die aand. Ek sien So vroegoggendlede kan die fasiliteite gebruik op wat werk toe. Presies. Die vroegoggend tipe is populêr onder mense met 9 tot 5 werke. Ons bied ook lidmaatskappe net vir die gimnasium of net vir die swembad as jy net een van die wil gebruik. Ek wil graag die gimnasium en die swembad gebruik. Ek dink ek sal die gimnasium gebruik vroeg in die oggend voordat ek werk toe gaan op wekdae en die swembad gebruik op naweke. Het u 'n lidmaatskap vir vroegoggend weksdae, maar vol daarop naweke? Jammer meneer, maar ons het nie so 'n tipe lidmaatskap nie. OK. Ek dink nie ek kan in die naweke so vroeg opstaan nie, so ek sal die lidmaatskap opsie kies. 'n Vrou bel op die telefoon om kaartjies te reserveer vir 'n opvoering. Watter twee sitplekke het sy gereserveer? Hallo. Dit is Blackfriars Playhouse. Kan ek u help? Ek wil graag 2 kaartjies reserveer vir King Lear om 5:30 vanaand. Is daar nog enige sitplekke beskikbaar? Ons het nog 'n paar sitplekke beskikbaar, maar ongelukkig geen langs mekaar nie. As u nie omgee nie, kan ons twee aparte sitplekke bespreek. OK. Ons gee nie om nie. Het u enige spesifieke voorkeure? Wel, het u enige gangsitplekke? Ja. Ons het een gangsitplek aan die linkerkant van die middelste deel. En regs daarvan, drie sitplekke verder, het ons nog 'n vry sitplek. Aan die kant. OK. Reserveer asseblief die gangsitplek. Sekerlik. Wat van die ander een? Het u enige sitplekke naby die middel? Die enigste middelsitplekke wat ons beskikbaar het, is van die eerste ry tot die derde ry. Ek is nie regtig mal daaroor as die akteurs op my spoeg en so aan nie. Die kamer is relatief klein. Ek dink u kan van die opvoering geniet selfs van die einde van die ry aan die kant. Regtig? Dan neem ek die een wat jy oor gepraat het voorheen, aan die linkerkant. Watter 2 sitplekke het sy gereserveer? 'n Vrou bel op die telefoon om kaartjies te reserveer vir 'n opvoering. Watter 2 sitplekke het sy gereserveer? Hallo, dit is Blackfriars Playhouse. Kan ek jou help? Ek wil graag 2 kaartjies reserveer vir King Lear om 5:30 vanaand. Is daar nog enige sitplekke beskikbaar? Ons het nog 'n paar sitplekke beskikbaar, maar ongelukkig geen langs mekaar nie. As dit nie omgee nie, kan ons twee aparte sitplekke bespreek. OK, ons gee nie om nie. Het u enige spesifieke voorkeure? Wel, het u enige gangsitplekke? Ja. Ons het een gangsitplek aan die linkerkant van die middelste deel. En reg daarvan, drie sitplekke verder, het ons nog 'n vry sitplek. Aan die kant. OK. Reserveer asseblief die gangsitplek. Sekerlik. Wat van die ander een? Het u enige sitplekke naby die middel? Die enigste middelsitplekke wat ons beskikbaar het, is van die eerste ry tot die derde ry. Ek is nie regtig mal daaroor as die akteurs op my spoeg en so aan nie. Die kamer is relatief klein. Ek dink jy kan van die opvoering geniet, selfs van die einde van die ry aan die kant. Regtig? Dan neem ek die een wat jy oor gepraat het voorheen, aan die linkerkant. 'n Vrou praat met 'n man wat vir 'n uitgekontrakteerde drukwerkmaatskappy werk oor 'n brosjure vir 'n nuwe produk. Wanneer is die sperdatum vir die eerste ontwerpkonsep vir die brosjure? Ons het besluit om die nuwe produk 15 Oktober van stapel te stuur en ons wil u graag vra om die brosjure te maak. Baie dankie. Ons is beslis opgewonde om te help met hierdie projek. Kan u ons 'n bietjie meer vertel oor die skedule? Wanneer het u alles nodig? Wel, met inagneming van die tyd wat ons nodig het vir die druk, wil ons graag die brosjures hê teen die einde van September. Sou dit vir moontlik wees om ons eerste ontwerp teen middel Augustus te gee? Wel. Ons wil graag 3 ontwerp opsies gee vir die aanvanklike konsep. En dan kies u die beste vir u konsep. Dan maak ons die finale ontwerp gebaseer op u keuse. So dit sal baie nuttig wees as u 2 meer weke gee om voor te berei op die stadium. Hm, oké. Okay. Miskien sal 'n maand genoeg wees om een van die onderwerpe wat u gemaak het te kies en om te besluit op die uiteindelike onderwerp. OK, ons gaan op u reken. U is in goeie hande. Ons ontwerpspan is die beste. Baie dankie. Wanneer is die sperdatum vir die eerste ontwerpkonsep vir die brosjure? 'n Vrou praat met 'n man wat vir 'n uitgekontrakteerde drukwerkmaatskappy werk oor 'n brosjure vir 'n nuwe produk. Wanneer is die sperdatum vir die eerste ontwerpkonsep vir die brosjure? Ons het besluit om die nuwe produk 15 Oktober van stapel te stuur en ons wil u graag vra om die brosjure te maak. Baie dankie. Ons is beslis opgewonde om te help met hierdie projek. Kan u ons 'n bietjie meer vertel oor die skedule? Wanneer het u alles nodig? Wel, met inagneming van die tyd wat ons nodig het vir die druk, wil ons graag die brosjures hê teen die einde van September. Sou dit vir u moontlik wees om ons eerste ontwerp teen middel Augustus te gee? Wel, ons wil graag drie ontwerpopsies gee vir die aanvanklike konsep. En dan kies u die beste vir u konsep. Dan maak ons die finale ontwerp gebaseer op u keuse. So dit sal baie nuttig wees as u 2 meer weke gee om voor te berei op die stadium. Hm, oké. Okay. Miskien sal 'n maand genoeg wees om een van die onderwerpe wat u gemaak het te kies en om te besluit op die uiteindelike onderwerp. Oké, okay, ons gaan op u reken. U is in goeie hande. Ons ontwerpspan is die beste. Baie dankie. 'n Vrou en 'n verskaffer praat oor die telefoon. Wat gaan die vrou eers te kry? Ek wil hê jy moet asseblief nog 300 treye in tyds aflewer vir die uitverkoping volgende maand. Goed so. Wat het jy nodig? Ons het 1000 eenhede van die klein rooi treye nodig in 400 eenhede van die medium rooi treie. Ons het ook 600 eenhede van die klein groen treie en 200 eenhede van die medium groen treie teen die einde van hierdie maand nodig. Rooi en groen treie. Ons groen wol is eintlik besig om op te raak en ons moet hulle by ander verskaffers kry. Ons sal die rooi treie eers te brei. Nee, nee, nee. Ons moet die rooi en groen treie saam aflewer. Maak dan asseblief net soveel groentreie as wat jy kan. Goed so. Ek dink ons kan nou 201 eenhede van die groentreie brei. Watter groote het jy eerste nodig? Ons het die kleintjies eerste nodig. Jammer oor die kort kennisgewing, maar ons het hulle hulp regtig nodig. Goed so, ons sal ons bes doen ons sal daardie groentrye en al die rooitrye aflewer. Wat gaan die vrou eerste kry? 'n Vrou en 'n verskaffer praat oor die telefoon. Wat gaan die vrou eerste kry? Ek wil hê jy moet asseblief nog treie in betyds aflewer vir die uitverkoping volgende maand. Goed so. Wat het jy nodig? Ons het 1000 eenhede van die klein rooi treie nodig en 400 eenhede van die medium rooi treie. Ons het ook 600 eenhede van die klein groen treie en 200 eenhede van die medium groen treie teen die einde van hierdie maand nodig. Rooi en groen treie. Ons groen wol is eintlik besig om op te raak. En ons moet hulle by ander verskaffers kry. Ons sal die rooi treye eers te brei. Nee, nee, nee. Ons moet die rooi en groen treye saam aflewer. Maak dan asseblief net soveel groen treye as wat jy kan. Goed so. Ek dink ons kan nou 200 eenhede van die groen treye brei. Watter grootte het jy eers nodig? Ons het die kleintjies eers nodig. Jammer oor die kort kennisgewing, maar ons het hulle hulp regtig nodig. Goed so, ons sal ons bes doen. Ons sal daardie groen treë en al die rooi treë aflewer. 'n Man en 'n vrou praat oor die uitleg van die vergaderinglokaal. Hoe gaan hulle die tafels rangskik? Kom ons rangskik die tafels vir môre se vergadering. Goed so. Moet ons al die tafels in die middel van die vertrek sit sodat almal rondom dit sit en na mekaar kyk? Nee, daar gaan eers 'n groepsessie wees. Kom ons deel dan die tafels in 4 groepe. 4 mense sal in elke groep sit. Goed so. En ek sal 'n paar aantekeningboeke en penne op elke tafel sit. Dankie. En ons sal 'n kort verduideliking hê wat 'n projektor gebruik voor die sessie begin. Ons het 'n projektor hier nodig skiet so. Ons gaan ook 'n witbord gebruik. Nie waar nie? Kan ons die witbord langs die skerm sit? Wel, wat waarvan is ons die witbord aan die teenoorgestelde kant as die skerm sit. Kom ons sit dit agter in die vertrek. Ek sien. En om alles na die vergadering terug te bring, sit twee tafels bymekaar en pak hulle in vier rye. Hoe gaan hulle die tafels rangskik? 'n Man en 'n vrou praat oor die uitleg van die vergaderinglokaal. Hoe gaan hulle die tafels rangskik? Kom ons rangskik die tafels vir môre se vergadering. Goed so. Moet ons al die tafels in die middel van die vertrek sit sodat almal rondom dit sit en na mekaar kyk? Nee. Daar kan eers 'n groepsessie wees. Kom ons deel dan die tafels in 4 groepe. 4 mense sal in elke groep sit. Goed so. En ek sal 'n paar aantekeningboeke en penne op elke tafel sit. Dankie. En ons sal 'n kort verduideliking hê wat 'n projektor gebruik voor die sessie begin. Ons het 'n projektor hier nodig. Goed so. Ons gaan ook 'n witbord gebruik. Nie waar nie? Kan ons die witbord langs die skerm sit? Wel, wat waarvan is ons die witbord aan die teenoorgestelde kant as die skerm sit? Kom ons sit dit agter in die vertrek. Ek sien. In 'n huishouding alles na die vergadering terug te bring. Sit twee tafels bymekaar en pak hulle in vier rye. 'n Vrou vra 'n man in 'n besoekersentrum hoe om by die lughawe te kom. Waarheen sal sy volgende gaan? Verskoon my. Ek wil na die lughawe toe gaan. Kan jy vir my sê hoe om daar te kom asseblief? Sekerlik. Daar's 'n paar maniere om daar te kom. As jy busnommer 1 gebruik, neem dit omtrent 1 en 'n half uur om by die lughawe te kom, maar dit is die goedkoopste. As jy busnommer 2 gebruik, neem dit omtrent 50 minute omdat dit nader stop nie, maar dit vertrek 1 keer per uur. Dis 'n bietjie dierder. Ek sien. Wat van hier motors? Ja, daar is 'n hiermotorhalte voor hierdie besoekersentrum en dit neem omtrent 'n uur. Maar dit gaan baie duurder wees as die busse, omdat hulle op die snelweg ry en ekstra geld vra vir groot bagasie. O, ek het dit nie verwag nie. Dis dit duur vir my? Terloops het jy enigiets by die shopping plaza gekoop terwyl jy hier was? Hulle bied 'n gratis vervoerdiens van die plaza na die lughawe vir klante wat iets daar gekoop het. Sjoe. Ek het dit nie geweet nie. Ek het nog nie, maar ek sou in elk geval aandenkings gekoop het. Dan kan jy dit gebruik. Waarheen sal sy volgende gaan? 'n vrou vra 'n man in 'n besoeker sentrum hoe om by die lughawe te kom. Waarheen sal sy volgende gaan? Verskoon my. Ek wil na die lughawe toe gaan. Kan jy vir my sê hoe om daar te kom asseblief? Sekerlik. Daar's 'n paar maniere om daar te kom. As jy bus nommer 1 gebruik, neem dit omtrent 1 en 'n half uur om by die lughawe te kom, maar dit is die goedkoopste. As jy busnommer 2 gebruik, neem dit omtrent 50 minute omdat dit nêrens stop nie, maar dit vertrek 1 keer per uur. Dis 'n bietjie dierder. Ek sien. Wat van huurmotors? Ja, daar is 'n huurmotorhalte hier voor hierdie besoekersentrum en dit neem omtrent 'n uur. Maar dit gaan baie dierder wees as die busse omdat hulle op die snelweg ry en ekstra geld vra vir groot bagasie. O. Haat dit nie verwag nie. Dis dit duur vir my. Terloops het jy enigiets by die shopping plaza gekoop terwyl jy hier was? Hulle bied 'n gratis vervoerdiens van die plaza na die lughawe vir klante wat iets daar gekoop het. Sjoe. Ek het dit nie geweet nie. Ek het nog nie, maar ek sou in elk geval aandenkings gekoop het. Dan kan jy dit gebruik. Want to speed up your language learning? Take your very first lesson with us. You'll start speaking in minutes and master real conversations. Sign up for your free Lifetime account. Just click the link in the description.